Ons is bezig met die reeks, want een kind is voor ons gebore, en ons praat vandag oor sterke God. Nou, as jy die ander gemis het, dan kan jy maar op YouTube gaan kyk. Ek dink is baie insiggewend om het te hoor en te luister. En ons vandag praat ons oor sterke God, en ek gaan vandag met jou iets praat, want as jy dink aan sterke, dink jy aan fysische sterkte, en ons dink aan God en sterke, en dink ons aan, jy weet, die aarde wat hy geskep het, en sulke fysische goed, maar ek gaan vir jou vandag focus op een sterke God van heel iets anders te, waar sy kracht gedemonstreer word. Maar ek wil vanmorgen vir jou vraag vraag, en die vraag wat ek vir jou wil vraag is, hoe sal jy jouself voorberei as jy na een speciale feest genooi word, soos een groot verjaarsdag of een groot geleentheid? Ek dink ons allemaal weet min of meer hoe ons onszelf sal voorberei ons is nou feest toe gaan nie waar nie. Ek dink ons is nou bezig om in die feesttyd, en julle weet ons nou, hier sal voor Kersfees, noem ons het nou die feesttyd, en miskien moet ek, maar ek dink ook ek kan Kersfees, as een feest, maar ek dink ek, mens kan Kersfees as een groot feest voorbereiding kan voorhou nie, want ek het gesien in die navorsing, sê hulle ook Kersfees, en dit is baie interessant, hoor een bykie hier, hulle sê 25% meer mense, hoor nou mooi, 25% meer mense het kopseer in Kersfees, en dit is nie as gevolg van al die bymiddels, hoor. Omrede oor die stres en al die goed van inkoopies doen en al die goed oor Kersfees. 11% mense het meer slaapversteurings as normaal. Ek wonder hoekom, is dit nou daar goed jy waai oor, wat is die percent jy kry? Ek weet nie. Dan sê hulle, nadat het Kersfees was, in die week, 25% meer, is daar meer rommel, as in gewone tye. So ek dink nie ons skim, maar jy kry die idee, van, jy weet, een groot feestvoorbereiding. Nou, ek wil nie, jy moet nou kopseer kry of so nie. Maar as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Lukas 2 vers 25. Nou, ek gaan nie vir jou die hele stuk lees, ek gaan hom vir jou vertel. Want anders gaan ons bykie lang vat daar oor. Maar, hier is ons vir jou huiswerk. Gaan lees Lukas 2 vers 25, die hele stuk die van Simeon en Anna. Nou daar was destijds een man met die naam van Simeon, wat in Jerusalem gewoon het, sê die Bybel daar vir ons. En hierdie man was getrou aan die wet en hy was vroom en het uitgesien, let nou wel, gaan lees het maar daar, en hy het uitgesien na die koms van die verlosser van Israel. En die Bybel sê daar vir ons, en die Heilige Gees was op Simeon. En aan hom was bekend gemaakt dat hy nie, dit is een baie belangrike stuk, dat hy nie sou sterwe voordat hy die gesalfde van die Here gesien het nie. En dan op 'n dag deur die Gees gelei het hy opgegaan na die tempel, en toe hy by die tempel kom, kry hy vir Josef en Maria daar staan. Dink nou jou bietjie in hierdie arm mense. En toe hy daar kom, sê die Heilige Gees vir hom, hierdie seentjie, hierdie kind, dit is hy, wat die gesalfde is. En terwyl hy besig was, sê die Bybel daar, was daar 'n vrou met die naam van Anna. En Anna, sê die Bybel, was 7 jaar getroud, en toe sy 7 jaar getroud was, het haar man gesterf. Nou, hulle was nou nie so fancy soos ons vandag met technologie om siektes te behandel nie. So, as jy siek geword het, het jy gesterf. So, Anna was 7 jaar getroud.
En is op baie stadium 84 jaar lang een weduwe. Nou werk vir jou sommetjies uit. So ons weet nie hoe oud sy was toe sy getrou het nie. Maar sy was, as ek nou 84 plus 7 is hoeveel? 91. So dis was hy al diep in die 100 moes hy al gewees het. Nee. En die Bybel sê ook daarvoor ons dat Simeon was al reeds 'n ou man op haar die stadium. Maar toe Simeon besig was, het die Heilige Gees vir Anna ook gelei om te sê, kyk, dit is die verlosse wat sou kom. En nadat Simeon met gepraat het, sê hy vir Josef, hulle luister hierso mense, hierdie kind gaan die redder wees, maar ook die val wees van Israel. En die Bybel sê dat Josef en Maria was baie verwonderd oor wat oor Jesus gesê is. Maar baie belangrike ding wat ek dink nie jy opgelet het nie, het jy al agtergekom in die Nuwe Testament, word daar nie veel gepraat, behalwe op hierdie keer, en daar sal nog 'n keer, as ek vir my naai tyd kom sê, oor ouderdom nie. Maar in die Ou Testament word daar baie gepraat oor ouderdom, dis ek ook om my gesê word Ou Testament, net 'n grapie hoor. Maar in die Nuwe Testament, word daar nie veel klem gelê nie, maar wel hierso. Want hoekom word daar nie veel klem gelê van ouderdom nie, is die rede, dat wanneer die Messias jou nooi, die sterke God jou nooi, dan word jy nie meer gemeet aan ouderdom nie, maar word jy gemeet aan die Messias se uitnodiging, en of jy gereed is vir sy uitnodiging. So ek en jy moet op 'n plek kom waar ons werklik waar, ons nie aan onsself en ons jare sal meet nie, maar ons sal meet aan die fees wat ons na uitgenooi is. Die Nuwe Testament, stel nie belang in jou jare nie. Ja, by ons werk het ons nou maar so. Jy weet, by ons werk het, wanneer jy by 'n begrafenis is, dan kry jy die blaadjie, en op die blaadjie staan daar, gebore 1900, en het gesterf 1950. Ons stel so belang in die geboorte en die sterf, maar wat van tussenin? Wat gebeur tussenin van die geboorte en die sterf? Maar ons val op ons grafsteen hê, Piet, hier lê Piet. En Piet het gesterf. En ag, Piet het was gebore en Piet het gesterf. Maar God stel net daarin belang nie. Wat God in belang stel is jy voorbereid vir die fees. Die sterke God nooi jou en vir my uit na 'n fees. Is ek en jy voorbereid vir die fees waarna toe ons uitgenooi het? Simeon was voorbereid. En hoe hy homself voorbereid het, is baie belangrik. In die eerste plek, sê die Bybel daarso, was Simeon 'n voorman. So met ander woorde, Simeon se voorbereiding, eers, wag, laat ek eers myself in die rede val, is, het jy agtergekom, gaan lees daarso, dat hy was al 'n man op ver gevorder. Nou as ons ver gevorder is in jare, dan wil ons mos maar aftree. Wil ons daar in die ouer huis gaan sit met alle respek, en DSTV kyk. Maar as jy nie voop, as die Here jou op 'n uitnodiging bring, dan maak ouderdom nie meer saak nie, en jy laat staan jou aftrede, want wanneer God jou roep, dan begin jy te werk ongeag wat se ouderdom of leefwyse jy is. Want as God jou roep, dan begin jy te soek na iets groter, want wanneer God vir jou een uitnodiging bring, dan gebeur daar 'n paar dinge in jou lewe, en dit is,
Heel eerstens, jy begin te werk. Tweedens, jy begin te verander. Want jou leven kan nie dieselfde wees as jy op uitnodiging van die sterke God op reageer nie. So, Simeon was al reeds het sy werk klaar gemaakt, moet God vir hom sê, kyk hier so, daar is twee goed wat ek jou nou roep. En as die twee goed het gemaakt, dat hy weer sy in die aksie beginne kom. En die twee goed wat hy aan hom roep, en is baie belangrik wat ek en jy hier so moet hoor, is hy sê, jy sal die Messias sien. En tweedens, jy sal die dood sien. Nou dit is een baie onaardige uitnodiging, is dit nie, nee. Jy sal die Messias sien, wat wonderlik is, want dit is iets wat ek en jy en allemaal moet hê, is dat ons die Messias sal sien, maar jy sal ook die dood sien. Maar hoe het Simon dit voorbereid, en hy gaan dan vir verduidelik van hoekom het dan, dat hy dit kon so verwerk het. Heel eersens, die Bybel sê daar so, hy was 'n vroom man. So hy het die wet onderhou. Om uitnodiging te wees, moet ek en jy altyd aan die werk wees, en ons moet die wet onderhou. Ons moet ons self so in posiesie sit, dat God ons kan gebruik en aanvaar. So hy het die wet onderhou, en dan tweedens, hy het sy geestelike CV, as ek met alle respect gesit, in orde gekry, so dat wanneer God na ons CV kyk, hy ons nie op te lig sal vind, en sal vind dat ons nie voldoen aan die standaard nie. En derdens, die Heilige Gees was op hom. Want sien, wanneer die Heilige Gees op ons is, dan kry ons openbarings. Die Bybel sê in Joël, dat in die laaste dae sal die ou mense en die jong mense, die ou mense sal drome droom, en die jong mense sal visioene sien. Is ek reg om, nee? Ek moet kyk of julle wakker is. Met ander woorde, maar nou, hier is nou 'n probleem. Want openbarings is dan so ingewikkeld in ons lewens. Openbarings maak dat ons het nie kan hanteer nie, maar weet julle wat bring openbarings, wat ons moet leer vandag is, dat openbarings bring ons nie op 'n plek, dat ons kopkennis sal kry nie, dat ons, jy weet, ons is so vol van kop openbarings, maar openbarings moet ons op 'n plek bring, waar ons die Messias sal ontmoet. En wat bring dit? Dit bring openbarings in ons lewens, bring, dat dit nie ons lewens sal makliker maak nie. Want jy sien, wanneer God in ons lewens inkom, dan gee hy vir ons die buitelyne. Het jy al agtergekom, wanneer God vir jou droom gee of 'n visioen gee, hy gee die buitelyne, maar die prentjie moet ingekleur word. So God kom en hy gee vir ons, so dat wanneer ons hier openbaring het, beteken dit nie, maak ons lewens makliker nie, hoor nou mooi, maar dit maak dat dit meer avontuurlik is, want God is betrokke. So openbaring bring nie dat ek my lewens sal vermaklik nie, hoor nou mooi, maar openbarings bring dat my lewe in verhouding met God sal staan. So openbaring is nie openbaring van kennis nie, maar openbaring van 'n verhouding met God. En dit is wat het met Simon gebeur het. Simon, toe hy die openbaring kry van God, wat sê vir hom, luister, jy is deur die sterke God uitgenooi na 'n fees toe, en die fees is, dat jy die Messias sal sien en dan sterf, het gemaak dat hy in verhouding met God kom. En dit was sy voorbereiding. Simon se geestelike CV het gemaak dat hy voorberei sal wees vir die koms van die Messias. En omdat hy voorberei was, het Simon se verwagting so gegroei dat hy gemaak het, dat toe hy sy verwagting groei, het die Heilige Gees die verwagting kon gebruik, sodat hy op die regte tyd, hoor nou mooi, op die regte tyd, was hy gelei
naar die tempel toe om eens Messias te ontmoeten. Maar je weet wat maak ons? Ons manipuleer die tijd, zodat die openbaring van God ons zal pas. Maar weet jullie wat is dit dan? Dit is dan niet Godse openbaring, nie, maar dit is aan mijn eigen openbaring. En dan mislukt het. En dan wil ons God blameer vir mislukte openbaring, maar die mislukte openbaring is my openbaring en nie God se openbaring nie. Sodat wanneer ek my verwagting correct het, wat my geestelike sewees in stand gehou, maak dit dat God kan kom en op die regte tyd. En hoor, wanneer was die regte tyd? Toe hy al lang in jare gevorder was. So met andere woorden, wat ik voor jou wil zeggen is, moet niet ophou wacht nie. Moet niet ophou soek nie, want op die rechte oomblik zal God komen en hij zal voor jou die Messias wees. So dis het gemaakt dat Simon sy droom waar geword het toe hy by die tempel kom en hy die babiekie kry. En wat was sy droom? Het jy nog een droom? Al is jy in ver in jare gevorder, het jy nog een droom? Want jou droom mag nooit ophou nie, want as die uitnodiging van die Messias sal altijd bly staan, totdat jy die Messias ontmoet het. En is tweeledig. Jy moet die nou die Messias ontmoet, en jy gaan eendag een Messias ontmoet. Maar toen hy die Messias ontmoet, wat was sy droom? Toen kon hy sterf. Maar sien, die probleem met ons als mensen is, ons wil eerst die dood ontmoet, en dan wil ons die Messias ontmoet. Dan is ons in die moeilijkheid. Ons moet eerst die Messias ontmoet, hier nou op die aarde, zodat ons die dood kan ontmoet. En dit is wat die droom, waarna toe hy geleef het. En hy het al sy energie, en al sy kracht, en alles wat hy het hy ingesit, zodat hy sy droom bewaard kan worden. En terwijl hy by die tempel was en bezig was, was Anna daar so. Amper sê ek Ananias, is Anna. Maar Anna het ook een voorbereiding gedoen, onthou sy was ook ver gevorder. Maar weet julle wat, denk julle dit was makkelijk vir een persoon wat de video weer was, om hier te gaan en te leef en nog steeds te bly hoop. Denk julle, dit was makkelijk van hoeveel het ons 84 en plus net aan te hou. En sy weet nie wat de omstandighede is nie. Sy weet nie wat het of waar morgen kos dalk altijd kom nie. Sy weet nie dalk, of sy die dag morgen gaan sien nie. Maar wat sê die Bijbel vir ons? Die Bijbel sê vir ons dat sy dag en nacht in die tempel vertoef het. Gaan lees het daar. Sy blijf hoop, sy blijf, en in Grieks, is het eigenlijk anders, en jy kan het maar gaan opsoek, David, want ek weet, jy sal het doen. Die Grieks werk anders, hy sê nie dag en nacht nie, hy sê nacht en dag. So met andere woorde, sy het van die nacht tot die dag, het sy het gedurig die Godse aangesig gesoek en gebed. Nou, daar is een theoloog wat oor hierdie ding gaan navorsing doen net, om te hoor, wat is dag en nacht? En hy het tot die conclusie gekom oor, wat is dag en nacht? En die conclusie oor dag en nacht is dag en nacht. Dit is dag en nacht, het sy aanhou die Heere soek. En een skrywer, hy is al dood, het in 'n boek van hom geskryf, en hy het gesê, weet julle, my ma, was ook een weduwe. En sy het, ons het ook nie geld gehad nie, maar sy het op haar knieën, vloere geskop. Wanneer sy gegaan het, nadat sy my huis skoon gemaakt het, of ons huis skoon gemaakt het, het hy persoon gesê, het sy gegaan na al die bure sy huise toe, en hulle vloere geskop, vir extra geld. En dan het sy huis toe gekom, en weer, die huishouding weer verder gevat en hulle vloere geskop. So sê hy, was vloere geskop sodat ek die skool en die universiteit kon maak. Maar, hy sê een dag,
Nadat sy die bure sy vloere geskoop het en allemaal wat daar geheel het. Nadat haar eelt op haar knie was, as hande stikkend gewerk is, en sy bezig is om die vloer te skoop, hoor hy haar bid, en sê, Here, ek is nie waardig nie, ek is 'n sondige mens, vergewe my. Hy sê, en hy dink by homself, Jesus, mama, waar kry jy tyd, om te sondig as jy heel dag net vloere skoop? Maar hy sê, iets het in sy hart geval, en dit is, terwyl sy vloer geskoop het, en het swaar gegaan het, het sy God nie gelos nie. Het sy aangehou om die vloer te skoop, en aangehou om met God te praat. Want dit was sy ma se voorbeeld. Anna het 84 jaar elke dag tempel toe gegaan om God se aangesig te soek. Jesus het gesê, dit is nie hoe jy begin nie, want ons allemaal begin met ego, ons allemaal is baie keer 'n 100 afstand atleet, nee, het jy al 'n 100 meter afstand atleet gesien, as hulle sê op jou merker gereed, en dan, jy weet, dan gat jy, maar ons hou net 'n 100 meter, Jesus het gesê, dit is nie hoe jy begin nie, maar dit is hoe jy gaan eindig. Is jy al vandag 'n 100 meter atleet, of is jy lang afstand atleet, wat sal aanhou, ten spyte van jou omstandighede, ten spyte van jou siektes, ten spyte van die swaarke, ten spyte van aanslawe wat in jou lewe kom, sal ek dag en nag nog steeds die Here se aangesig soek, want ek is op uitnodiging om die Messias te ontmoet. En haar lang gehoorsaamheid het gemaak dat sy op die dag, op die regte oomblik, die Messias ontmoet het. En weet julle wat het sy gedoen? Sy het vir almal gaan vertel oor die Messias. Maar vanmôre sit jy hierso en jy dink by jouself, om my doelwit te behaal, is om 'n groot huis te hê, is om 'n splinternuwe kar te ry, is om my beste werk te hê. Maar vanmôre wil ek vir jou sê, as jou geestelike CV nie reg is nie, en jy het nie die Messias ontmoet nie, en jy reageer nie op die uitnodiging van die sterke God nie, want die sterkte van God, het ek vir jou gesê, gaan ek begin vir jou sê, en ek gaan daarmee afsluit, die sterkte van God, lê nie in die krag van God, en die demonstrasie van mag nie, maar die sterkte van God, lê daarin, dat hy vir ons as 'n verlosser, kom optree het, en hy nooi vir jou, en hy nooi vir my, na die feest toe. Maar vanmorgen wil ek vir jou vraag, hoe lyk jou voorbereiding? Is jy al afgetree? Omdat jy in jare al geleef het? Of is jy nog steeds besig om in die ritme te kom om die Messias te ontmoet? En te ervaar, en vanuit die fees uit, te leef, so dat wanneer die eendag die hemel oopskreeu, en die Messias in 'n fisiese vorm weer kom, ek gereed sal wees. Wat jy sien, Kersfees, gaan nie net oor, om 'n paar mooi goedjies uit te sit, en te eet, en geskenke uit te deel nie. Maar Kersfees gaan om myself voor te berei elke dag vir die groot fees van die een wat gaan kom op die wolke om my te kom haal. Here,
Vanmorgen wil ek kom bid en ek wil vir elkeen aan U opdra. Waar ons onszelf bevind in hierdie môre. Dalk is ons al afgetree, Here. Maar U roep ons vanmorgen na die feest toe om die Messias te ontmoet. Wil ek kom bid vanmorgen, Here, dat U elkeen sal gebruik, Here, en elkeen net weer ons harte sal opwek, sodat ons soos 'n Simeon en 'n Anna kan wees, om nie op te hou nie, nie ophou te soek nie, totdat ons die Messias sal ontmoet. Wil ek om bid vir môre, Here, dat U werklik waar, net weer eens, hierdie uitnodiging van die sterke God, in ons harte sal kom in laat gebeur, sodat ons weer ons fokus op die regte plekke sal hê. En nie ons fokus op omstandighede en dit wat nou ons raak hê, maar dat ons geestelike sewe sal reg hê, sodat ons in standaard sal wees met waar God wil hê ons moet wees. Dankie vir hierdie geleentheid, Here, waar ons weet weer eens ons gedagtes kan rig. Net weer eens kan dink oor wat Jesus vir ons gedoen het. En ek dank U daarvoor. In Jesus naam. Amen.